Hallo almal. In hierdie video sal jy leer hoe om jou eerste termynkontraktransaksie op Binance oop te maak, asook hoe om jou registrasiebonus te eis. Ek sal probeer om dit vinnig en in eenvoudige terme te verduidelik. As jy reeds 'n rekening geskep het, kan jy dit uitvee en 'n nuwe een skep, soos in hierdie video getoon, om te verseker dat jou kontant-terugbonus aktief is. As jy nie 'n rekening het nie, sal ons dadelik met registrasie begin. Kom ons gaan na die registrasievorm. Voer jou e-posadres in. Volgende moet jy bevestig dat jy 'n mens is. Volgende moet jy jou e-pos bevestig met behulp van die kode wat na die e-posadres gestuur sal word wat jy sopas gespesifiseer het. Volgende moet jy 'n wagwoord opstel. Dan, 'n baie belangrike stap, op hierdie bladsy moet jy die bonuskode invoer wat in die beskrywing onder die video sal wees. Hierdie kode gee jou 'n 20% kontant-terugbonus tydens spothandel. Hierna sal jy jou rekening moet verifieer. Moenie bekommerd wees nie, dis 'n vinnige en intuïtiewe proses. Sodra dit geverifieer is, sal jou handelsrekening geaktiveer word en al wat oorbly is om jou saldo aan te vul en te begin met termynkontrakte. Om jou saldo aan te vul, klik die deposite knoppie en kies 'n gerieflike hervulmetode. Dit is die beste om twee te gebruik. Hier moet jy die bedrag in dollars aandui en 'n gerieflike betaalmetode vir jou kies. Uit die opsies hieronder gelys, oorweeg nie net die wisselkoers nie, maar ook die gradering. Dan moet jy die opsie kies wat by jou pas en op Buy USDT klik. USDT of Tether is die grootste stabiele munt, gekoppel 1:1 aan die Amerikaanse dollar en dien as sy digitale ekwivalent. Ons benodig USDT om termynkontrakte te koop en te verkoop, soos later in die video getoon. Nadat jy op Buy USDT geklik het, moet jy die betaling volgens die intuïtiewe instruksies voltooi. Ek sal dit nie nou doen nie, want ek het reeds USDT in my saldo. Laastens, moenie vergeet om op Transfer het, Notify Seller te klik nie. Sodra die verkoper ontvangs van die betaling bevestig, sal die fondse in jou rekening gekrediteer word. Sodra die USDT in jou vindingrekening aankom, sal jy dit na jou termynkontrakrekening moet oordra. Om dit te doen, gaan na die afdeling vir termynkontrakte. Vind die knoppie Transfer. Kies vervolgens van waar jy wil oordra. Vinding en waar. USDT Futures. Dis dit, jou fondse is nou in jou termynkontrakrekening. Nou kan jy jou eerste transaksie doen. Kom ons koop Bitcoin termynkontrakte. Ek sal jou die eenvoudigste voorbeeld wys. Eerstens moet ons die hefboom kies. Ons kies twee hefboomfinansiering, want hoe laer die hefboomfinansiering, hoe laer is die kans om al ons geld te verloor. Nou moet ons besluit of ons 'n posisie op of af wil oopmaak. Kom ons maak 'n lang posisie oop, wat beteken dat ons aanvaar dat Bitcoin sal styg en ons sal wins maak. Nou moet ons die prys spesifiseer waarteen ons sal koop. Vir gerief, klik op die beskikbare pryse, kies 'n volume van 100% om die posisie ten volle te hefboomfinansier met twee hefboomfinansiering en klik Buy Long. Dis dit. Ons transaksie is oop. Na 'n rukkie sien ons die prys styg en nou moet ons ons posisie sluit en ons winste vasmaak. Om dit te doen, klik die Market knoppie. Baie geluk, jy het jou winste vasgemaak. Dis dit vir hierdie video, en as jy enige vrae het, los asseblief 'n kommentaar en ek sal probeer help. Totsiens almal.